Goeiemôre julle in nommers. Ek het nou onlangs in Langebaan met Amanda gesels. Nou Amanda is 'n vrou wat weet van gesondheid, van gesonde gut health, kombucha en al sulke goed. En as jy nie na jou gesondheid kyk nie, kan dit voel asof 'n trein jou getrap het. Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier hier in Langebaan en ons is hier by Mara Square en ek gesels met iemand wat my nou na in die hart lê, want dit wat sy doen help baie vir my gesondheid. Hallo Amanda. Hallo Anita, ek is bly. Ek is sommer bly jy's al klaar lief vir my. Ons het nog eers begin nie. Dis maklik om vir haar lief te wees, sy lag die hele tyd. Amanda, jy bly in Langebaan. En dit wat jy nou doen, het jy nie altyd gedoen nie. Nee, ek het nie. So, hoe het dit begin? Ja, ons is van Johannesburg en so 5 jaar terug met COVID het ons besluit ons wil graag 'n rustiger lewe hê vir ons seentjie. Toe sy 2 daai tyd gewees, hy's nou 7. En ek is eintlik 'n rekenmeester. Vir my formele onderrig is in dit, en so ek het by corporate gewerk in finansies. Ek was baie lief vir my werk gewees, maar ek het ook die cool uitgedrink van 'n groot stad wat jou op die career path wil sit. Ja. En op 'n stuk het ek het besef dis nie regtig wat ek voel God vir my wil hê, dat ek meer my motherhood moet elevate. En so het ons hiernatoe getrek en so stadig maar seker het die gif van die corporate wêreld uitgewerk. En toe het ek op hierdie fantastiese idee afgekom wat ek nie glo my eie idee was nie, maar om kombucha te maak. Nou, ek weet niks van gut health, behalwe die klein bietjie wat ek een keer op 'n retreat gehoor het. Ek het dit al voorheen gemaak self, dit is vir myself lekker. En toe besluit ek wel, as hierdie idee gekom het en daar's goeie groei, dan gaan ek dit probeer. So toe het ek so sak en pak gesê, ek gaan nou bedank na amper 20 jaar in finansies. Gaan ek bedank en ek gaan hierdie ding probeer. So, dis ook waar ons naam vandaan kom, Gutsy Culture. Gutsy gaan meer oor die movement van, jy weet, kom uit jou comfort zone uit, doen bietjie ietsie wat jou net 'n bietjie push. Ja, wat ook 'n bietjie guts vat. Ja, en dan nou natuurlik kombucha is goed vir jou gut, so dis Gutsy Culture ook. So, so die twee het mooi gematch. Het was vir my lekker punchy geweest en behalwe dat dit 'n baie goeie produk is, wil ek graag mense encourage om daai leefstyl aan te vat van net uit jou comfort uit te kom en jy weet net 'n bietjie waaghalsig te wees met jou lewe. Nou nie, ja, maar nou nie soos irresponsible gaan wees nie, jy weet, en dan claim dit was ons wat vir jou gesê het nie. Maar ja, net soos om 'n movement te create van gutsier, jy weet, bietjie teen die stroom gaan meeste van die tyd. Maar hoekom spesifiek kombucha? Ek dink dit is omdat ek klaar die produk geken het. En weer eens, ek is nie, op daai tyd was ek nie soos 'n voorstander van gut health en natural nie, jy weet, ek is corporate, ek is besig, ek soek convenience, en al hoe meer wys die Here vir my, die natuur kan jou ook help. Ons kan gesond raak deur net weg te kom van daai sintetiese materiale. Ja. So, ek kon self kombucha maak en ons het die resep geperfect. Ons het 4 beautiful geure. Ons doen natuurlik 'n unflavored ene, want meer as 50% van mense verkies dit in die wêreld. Suid-Afrika is 'n bietjie agter met data, maar in die wêreld. En dan doen ons 'n mango en pineapple, want dit is 'n ongewone smaak vir mense wat glad nie kombucha ken nie. Ja. So hy is 'n klein bietjie soeter. Ons noem dit ons beginner kombucha. So as julle hom online sien, dis die een wat 'n klein bietjie soeter is. Mixed berries, omdat hy pink, hy kleur pink. Ons gebruik natuurlike produkte om te flavor. En so hy's 'n beautiful pink kleur en baie mense dink dan hy's lekker soet. Hy's nie soet nie, hy's lekker suur. Ja, en dan ginger lime, want dit is net ekstra vir nog bietjie meer immune boosting properties. Baie lekker. Ek hou, dis my gunsteling. Amanda, waar gaan ons kykers jou goed in die hande kry? Wie is jou stokkers? Ons het nou nog nie 'n beter woord gekry vir stokkers nie. Wie is jou stokkers hier op die Weskus? So op die Weskus is ons in Langebaan by Hyssop Health. Dis 'n baie oulike gesondheidswinkel in Mara Square. En Paternoster is ons by 3 plekke. So ons is baie bly Paternoster ondersteun ons vreeslik goed. By OK, die apteek langsaan, Local Choice en dan Mannetjie op die waterfront. So wat ek hou van om met in Paternoster te koop, is omdat dit so 'n toeriste dorp is, selfs as Langebaan, maar daar wil jy loop en ietsie gesonders, 'n opsie hê wat jy kan drink, jy weet, en so party mense hou van 'n Coke Zero en jy drink jou kombucha en is in 'n serving size wat reg is vir jou vir die dag. En dan natuurlik in Columbine in Vredenburg. En dan is ons besig om uit te brei bietjie padstalle. Ons het nou net geteken saam met De Tol daar op die berg. So ons is baie opgewonde vir dit. En dan in Wolseley by die boord en so sprei ons maar so uit uit die Weskus uit. Loop die naam, Ja, maar ons het 'n aanlyn winkel. So as jy na ons webwerf toe gaan, en ons sal seker die details share. Dan ons gebruik die Courier Guy om te versprei. Ons het mense wat in Nelspruit koop in Pretoria, so dis regtig nie gebonde tot die Kaap nie. Ons kan enige plek heen stuur waar jy wil hê. Van die huis af, mense gaan jou nie eens sien nie. Hulle gaan by die verskaffers. Hulle Net kan so. kombuchaatjie kry en hulle gaan met hom loop of hulle gaan in groot maat bestel of so aan. Exactly. Ons op die oomblik is ons nog by die huis en so ons het 'n spesifieke deel in die huis, 'n kamer wat my seentjies hou glad nie van die reuk van kombucha nie en so hy wil nie in die kombucha kamer ingaan nie. Maar hy 7, hy sal nog bykom, ek seker hy sal daarvan begin hou. Maar ja, so op die oomblik het ons soos 'n plek by die huis wat ons dit doen. Maar jy weet, ons droom groot en ons weet daar gaan 'n fasiliteit wees vir ons wat Nou, wat dit Amanda, gaan groot ek wil maak. vir jou sê, ons kykers gaan jou definitief ondersteun. So jy moet maar so lank begin uitkyk na 'n ander perseel en dan kan Boetie die kombucha kamer ook gebruik. Dan kan hy hom gebruik vir speelgoed. Ja. Maar baie dankie dat julle tyd afgestaan het vandag om hier met ons te kom gesels en ons te kom vertel wat regtig hier in ons dorp aangaan. In die hart van die Weskus is hierdie mense wat hulle eie produkte maak. En weet jy wat? Aanvanklik het almal gedink COVID was 'n baie slegte tyd vir ons. Dit was nie. COVID was eintlik die oorsprong van geweldig baie besighede op die Weskus en mense wat net doodeenvoudig gesê het, verby met wat agter is, ek gaan vorentoe, ek gaan iets heeltemal nuut begin en dit het wonderbaarlik gegroei tot groot besighede. So ons glo en vertrou dat jou kombucha besigheid ook baie groot sal groei op die Weskus. Baie dankie, Anita. Baie dankie dat julle gekom het. Ons waardeer dit en vir julle, kombucha is baie gesond. Dit is nie regtig sleg nie. Ek drink dit soos koeldrank. So dit is goed vir ons. Dankie, Amanda. Ek waardeer dit. Dankie. Mooi loop julle.